Hier is ons nou by ons derde video. Ek hoop jy hou jou boek nou op datum en in die regte volgorde. Jy sal sien hoe die datums op mekaar volg. En in hierdie derde video gaan ons kyk na verwantskappe en formules. Nou, hierdie gaan baie vinnige video wees, want alwaaroor dit gaan is maar net vervanging. Goed, so ons kyk na oefening 4 op bladsy 75. En die eerste een sê hulle vir jou, jy moet nou vervang in die formule V is gelyk aan I plus AT. Nou, as jy nou fisiese wetenskappe vat, graad 10, sal jy sien, hierdie is 'n snelheidsvergelyking. En hulle gee vir jou nou die volgende waardes. Nou, ek gebruik altyd 'n datablok, is baie maklik. Jy skryf neer wat hulle vir jou gee en dan kan jy ook bepaal wat hulle vir jou vra om uit te werk, en dan is dit ook baie maklik om vir jou te sien hoe om jou formule te gebruik. Goed. So in die eerste ene, daarso jy kan die vraagie deurlees. Ek gaan dit net vanaf vir jou doen. Hulle sê jy bepaal V, wat jy moet bepaal, as U gelyk is aan 6, en A is gelyk aan 10 en T is gelyk aan 3. Nou hierdie is eintlik baie maklik, jy moet dit net op die regte plekke vervang. So hulle soek V, hulle gee vir jou E 6, A is 10 en T is 3. Al wat dit is, baie maklik. Goed, gee vir jou 6 plus 10 mal 3 is 30 en V is dan gelyk aan 36. So maklik soos dit. Goed, so hoop ek jy gaan nou die video stop en nou eers nommer 2 doen voordat jy nou kyk of jy reg gewerk het. Goed, 2 vra hulle vir jou bereken die waarde van A. Goed, hulle gee vir jou I is gelyk aan 14 en V is gelyk aan 30 en T is gelyk aan 8. Weereens baie maklik, jy gaan net na jou formule toe en jy vervang. V is gelyk aan 30, I is gelyk aan 14 plus A wil hulle moet jy bereken en T is gelyk aan 8. So hier so dat 30 is gelyk aan 14 plus 8A. Kry jou getalle aan dieselfde kant, so jy 30 minus 14 is gelyk aan 8A. 30 minus 14 is 16 is gelyk aan 8A. Deel deur 8 gedeel deur 8. So A is gelyk aan 2. Onthou jy wil A alleen kry, dan deel jy met wat voor die A staan. Dan is A gelyk aan 2. Goed, maklik. Nou gee hulle vir jou, C is gelyk aan 2πr. Daar is pi r. Goed, nou sê hulle vir jou. Nou jy kan nou self lees wat se sinnetjies sê hulle vir jou. As ek nou reg onthou, vra hulle vir jou, gee hulle vir jou die omtrek. Omtrek is gewoonlik 2πr van 'n sirkel. Goed, nou hulle gee vir jou R is gelyk aan 7 en pi is gewoonlik 22 op 7 en as jy 22 deur 7 deel kry jy ook 3,14 van interessantheid. En hulle vra vir jou wat is die waarde van C. Goed, so dan vervang jy in 2 maal met 22 gedeel deur 7 maal met 7. Goed, nou kan jy ook sê, daai 7 kan jy as 'n breek skryf, en jy skryf deur te sê, ekskuus, daar moet 'n 7 wees. Jy kan dit ook sê deur daai 7 op 1 te skryf. Op 1. Goed, so hierso kanselleer die 7's uit. Dan het jy hierso 2 maal met 22 en dit gee vir jou 44. Goed, by nommer 2 gee hulle vir jou die volgende waardes. Hulle sê C is gelyk aan 30 pi en hulle vra wat is die waarde van R. Goed. En so het ek 30 pi is gelyk
gelyk aan 2 pi gedeel deur r. Jy moet deur 2 pi deel. Goed, dan kanselleer daai 2 pi's uit. Hierso kanselleer die pi's uit. En 30 gedeel deur 2 gee vir my 15. Sien, hierdie som is baie maklik. Dis maar net vervang of substitusie en dan net eliminasie. Goed, kom ek gee jou kans om gou gaan na nommer C te kyk. Goed, volgende vraag gee hulle nou vir jou die omtrek van 'n reghoek of 'n vierkant of 'n vierhoekige figuur. Nou omtrek word nou bepaal deur die letter P is gelyk aan 2 maal met die lengte, hoofletter L is lengte en die breedte is hoofletter B. Goed, so nommer 1 gee hulle vir jou die volgende. Hulle sê vir jou, jy moet nou P bereken. En hulle sê die lengte is gelyk aan 10 cm. En die breedte is gelyk aan 6 cm. Goed, so nou vervang jy dit in jou vergelyking. 2 maal met, lengte is 10, plus my breedte is 6. Dit gee vir jou 2 maal met 16, dit gee vir jou 32 cm. Goed, baie maklik. Volgende enetjie nommer 2. Nommer 2 gee hulle vir jou die volgende. Hulle vra vir jou bereken die lengte as die omtrek 16 cm is en die breedte is gelyk aan 5 cm. Goed, nou vervang jy dit weer eens in jou formule. 16 is gelyk aan 2 maal met lengte plus 5. Nou maal vermenigvuldig hier na, so jy 2 maal die lengte plus 2 maal 5 is 10. Kry jou syfers aan dieselfde kant. 16 minus 10. Okay, 16 minus 10 gee vir jou 6. Nou moet jy deur 2 deel om L alleen te kry. So my lengte is gelyk aan 4. 6 gedeel deur 2 as kies gee vir jou 3. Nie 4 nie. So my lengte is gelyk aan 3 cm. Goed, ons kyk na die volgende ene. Nou hier is nou 'n interessante ene. Hulle praat nou hierso van temperatuur en hulle praat van die hoogte in die atmosfeer en hier is 'n formule waarmee jy die temperatuur op 'n sekere hoogte kan uitwerk as jy nou lees, as jy nou jou somme lees in jou handboek. Goed. So hulle gee vir jou H wat hoogte is in hierdie ene gee hulle vir jou as 10.000 meter. En hulle wil weet wat is die temperatuur in grade Celsius op baie spesifieke hoogte. Goed, nou sê jy 26 minus H is 10.000 gedeel deur 152. Goed, so nou weet jy moet nou eers dit uitwerk wat in die hakies is. En 10.000 gedeel deur 152 gee vir jou 65,79. En as jy dit in jou sakrekenaar sit, 26 minus 65,79 gee vir jou minus 39,77 grade Celsius. So die afleiding wat jy hier kan maak is, hoe hoër jy wegbeweeg van die aarde af, hoe kouer word dit. So op 'n hoogte van 10.000 meter bo aardoppervlak binne in die ruimte in, het jy 'n temperatuur van minus 39,77 grade Celsius. Goed, so die nommer 2 sê hulle vir jou die temperatuur is minus 50 grade Celsius. Die pen het alweer wil van sy eie.
minus 50 grade Celsius, en hulle wil weet by watter hoogte bo die aardoppervlak het ek 'n temperatuur van minus 50. Nou as ek hierdie ene sien, dan weet ek dit moet meer wees as 10.000 meter. Want by 10.000 meter is minus 39, so minus 50 is nog meer as dit. Kom ons kyk of dit so is. Goed, so minus 50 is gelyk aan minus 50 is gelyk aan 26 minus hoogte gedeel deur 152. Goed, so wat ek nou doen is ek kry eers my getal aan dieselfde kant. Minus 50 minus 26 is gelyk aan minus hoogte gedeel deur 152. So minus 50 minus 26 gee vir jou minus 76. Dit is gelyk aan minus hoogte gedeel deur 152. Ok, my spasie is 'n bietjie beperk, so gaan hier aan. Minus 76 is gelyk aan minus hoogte op 152. So kan hy nou op 1 sit. Heel getal maak om 'n breek sit ek hom op 1. So kan nou oor kruisvermenigvuldiging toepas. Goed, so ek kan sê minus 76 maal met 152 is gelyk aan minus hoogte maal met 1. Goed, so 76 maal met 152 is gelyk aan minus 11.552 en dit is gelyk aan minus die hoogte. Deel regdeur met minus 1. Hoogte kan nooit negatief wees nie. So 11.552 meter. En my antwoord moet reg wees want dit is meer as 10.000 meter. Goed, hooplik het jy daai ene reg. Ok. Hierso het hulle weer 'n formule wat hulle vir ons gee. So stop gou die video en probeer eers altyd somme voordat jy merk. Goed, kom ons kyk hoe jy gevaar. Ok, goed, hierso gee hulle vir my R as 'n waarde van 7 en nou pi is 'n waarde van 3,14. Goed, en hulle wil weet wat is S se waarde. Goed, so S is gelyk aan 4 maal met 3,14 maal met 7 kwadraat. Goed, so gewoonlik werk ek van regs na links as ek 'n kwadraat het. 7 maal 7 is 49 maal met 3,14 maal met 4 en dit gee vir jou 615,44. Goed, kom ons kyk na nommer 2. Nommer 2 gee hulle vir jou S is gelyk aan 100 pi. En wat is die waarde van R? Goed, so kom ons sit in S se plek is ek 100 pi. Dan sal ek aan 4 pi R kwadraat. Ok. Nou hulle soek R. So ek gaan alles wat voor die R staan, gaan ek mee deel. Wat ek aan hierdie kant doen ek aan daai kant. So die pi kanselleer en 100 gedeel deur 4 is 25 is gelyk aan R kwadraat. Goed, ek stel net belang in R, so ek moet die kwadraat wegvat en as ek die kwadraat wegvat daar, dan beteken dit ek moet die vierkantswortel kry aan die ander kant. En R is dan gelyk aan 5. Maklike sommetjie. Hoop jy het hom reg. Goed, ons kyk na die volgende. Goed, hierso het ek weer S is gelyk aan 2 pi R maal met R plus hoogte. Ok, maklike sommetjie, vervang die goed op die regte plek. Ok, nou hulle soek S se waarde en hulle gee vir jou R is gelyk aan 6 en H is gelyk aan 10 en pi is gelyk aan 22/7
of 3,14. Hang maar af hoe jy kan manipuleer. As jy paai het, en hulle gee vir jou nog 'n paai, dan kanselleer jy die paai uit, dan hoef jy nou nie hierdie getalle te gebruik nie. Maar jy sal wel sien wat jy moet doen. Goed, S is gelyk aan 2 maal met, ons sit maar in 3,14, maal met R, skies, hier sien, wat se naam in sit, ja, kon dit maar so gedoen het, maal met 6, maal met 6 plus 10. So S is gelyk aan 2 maal met 3,14, maal met 6, maal met 16. Goed, en as jy dit uitwerk met mekaar vermenigvuldig, dan kry jy 602,88. Goed, maklik. Volgende hulle vra hulle vir jou bereken die hoogte. Hulle gee vir jou S as 120 paai. Nou in hierdie geval gaan jy hom net so gebruik, want die paais gaan uitkanselleer. En R is gelyk aan 6. Goed, so S is 120 paai. Dit is gelyk aan 2 paai maal met 6. 6 plus die hoogte. Goed. Eerste ding wat ek doen is hier, so ek kan ontslaa raak van die 2 paai. Deel deur 2 paai en hierdie kant ook. Goed, paais kanselleer uit. 120 deel deur 2 is 60. Dis gelyk aan 6 maal met 6 plus die hoogte. Nou kan ek verder gaan, ek kan met 6 deel. 60 gedeel deur 6 is 10. Is gelyk aan 6 plus die hoogte. Goed, ek kan nou nie meer plek nie. Ek gaan daaraan. Goed, so 10 is gelyk aan 6 plus die hoogte. A is gelyk aan 10 minus 6, dus A is gelyk aan 4. Maklik. Goed, en dan is dit die einde van hierdie video. Hierdie sommetjies is baie maklik, jy gaan nie baie van hulle eksamen kry nie, maar dit is maklike punte. So ek hoop jy het nou regtig goed gedoen in hierdie video, en jy verstaan hierdie baie maklik. Sien jou by video nommer 4.